Baie welkom by vandag se aanlyn diens van die Ooskerk. Ons gebed is dat die Here jou sal ontmoet daar waar jy is en dat jy God se teenwoordigheid op daardie plek sal aanvaar. Ek is Paulus Burger. Ek gaan by die geleentheid om so 'n paar uitnodigings aan jou en aan die gemeenskap van die Ooskerk te rig. Vooral na aanleiding van vlak 3 van inperking. Ons hart by die Ooskerk klop op 'n sekere manier. En die inperking is ons steeds verbind daartoe om in solidariteit met die weerloses en die kwesbares in ons samelewing verantwoordelik op te tree en opofferings te maak om mekaar te beskerm. As mense wat aan God verbind is, glo ons dat ons geloofservaring en aanbringsgeleenthede en spiritualiteit as deel van 'n geïntegreerde lewe belangrik is en ons wil steeds as 'n gemeenskap mekaar hierin ondersteun. Die realiteit van COVID-19 trek ons in 'n rigting van 'n nuwe normaal. En ons wil, soos baie ander organisasies en sektore in die samelewing, nie dink en nie doen en steeds 'n geloofsgemeenskap wees wat God se nabye wees aan mense bevestig in hierdie tye. Die Ooskerk moedig ons mense steeds aan, veral ons ouer mense, om van die aanlyn platforms gebruik te maak. Ons wil egter ook geleidelik begin om aan mense wat 'n brandende behoefte het om by die fisiese kerkgebou uit te kom, die opsie te bied om dit wel te doen. Die Dienste Bestuurskerkraad van die Ooskerk het woensdag aan tog besluit om onder streng voorwaardes soos sosiale afstand, dra van maskers, ontsmetting van hande, ontsmetting van die lokaal en asook registrasie en aanmelding van persone wat die geleenthede bywoon, die fisiese aanbiddingsruimte op die volgende maniere te begin heropen. Kleiner kontemplatiewe aanbiddingsgeleentheid, soggens om 9 uur, in daai tydsgree wat die oggenddiens plaasgevind het, beperk net tot 50 mense, waarvoor mense aanlyn of by die kerkkantoor vooraf kan registreer. Hierdie registrasie sal eers in die komende week die 11de Junie oopmaak en kan gedoen word by die kerkkantoor of aanlyn. Die eerste aanbiddingsgeleentheid sal dan op 14 Junie plaasvind. Skakel die kerkkantoor of hou die aanlyn platforms dop vir meer inligting of jy is natuurlik welkom om met enige een van die leraars te kontak. Daar sal ook 'n laudatiediens erediens wees, kwart voor 6, beperk tot 50 mense waarvoor die mense op dieselfde manier sal registreer. Wie om daai groot groepe ook net beperk tot 50 mense, wil ons weer in die week laat begin. Op hierdie stadium dink ons daaraan dat hierdie groepe eers die 13de Julie sal begin. Sommige Bybelstudiegroepe, ook beperk tot 50 mense, sal ook 'n bietjie later begin. Ons wil deurgaans op hoogte hou van ons besinninge en ons besluitinge. Kontak gerus die kerkkantoor of een van ons as jy meer wil weet of sommer net wil gesels. Die Ooskerk wil soos altyd lewe en hoop bring en daarom is ons wens dat jy en jou gesin altyd julle eie veiligheid en gesondheid in ag sal neem alvorens jy die kerk perseel besoek. Baie dankie vir julle geduld en julle ondersteuning in hierdie tyd. En ons sien uit om weer as 'n gemeenskap fisies by mekaar te wees en ons is lief vir julle almal. Kom ons raak vir 'n oomblik stil. As ek rondom my kyk, Here, sien ek die tekens van die grootheid en die goedheid. Die inkomende gety na Goabaai, die volmaan oor die see by Swak op Munt. Die melkweg, helder oor die plaas. Laat maar skot in die Ooskaap. Dis die magtige werk wat U gedoen het. Maar ook in die klein wonders, blyk 'n sorgsame hand. Swalkies onder die stoeptak in die lente, ertwurms in die nat grond. In die natgrond van 'n omgeploegde land en vuurvliegies wat helder skyn. Nou kyk ek na myself. Ek se spikkel nie groot heelal. Maar tog dink U aan my met wetenskap en kultuur. Voor ek saam met ander heerskappy, God se wagters oor die wêreld, in die opsig byna soos engelinge. Help my, Here, om U weer in die alledaagse raak te sien. Here, my Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Amen. Die Here groet jou vanoggend met die woorde genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus, ons Here.
Ons gaan nou saam luister na twee stukke muziek, lied 200, die goedheid Heer, en daarna lied 222, die prachtige these, lied loof die Heere God. Ek lees vir ons een stuk uit 2 Korintiërs 13, daarna gaan ek jou kans gee om lekker stil te word en weer na muziek te luister. Kom ons lees saam. Verder broers en sisters, wees bly. Streef na die geestelike volwassenheid. Aanvaar vermaning. Wees eensgesind. Leef in vrede. En die God van liefde en vrede sal by julle wees. Groet mekaar met die soen van christelike broederskap. Almal wat aan die Here behoort, stuur vir julle groete. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Kom ons raak stil.
Ons gaan saam lees uit Psalm 8, as jy dit wil opsoek daar, Psalm 8. Ons gaan daar julle Psalm, die pragtige skepingspsalm, so saam lees. Vir die koorleier met musiek, Psalm van David. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand gebring het. So word U teestanders, die vyande en wraakgieriges tot swaye gebring. As ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan, dat U aan hom dink? Die mensekind, dat U na hom omsien. U het hom 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande, U het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste, alles, selfs die diere in die veld, die voëls in die lucht, die visse in die see, wat die oseane deurkruis. Here, ons Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Die bekroonde skrywer Yuval Noah Harari het 'n ruk terug in The Guardian 'n insiggewende artikel geskryf getitel Will the coronavirus change our attitudes to death? Quite the opposite. Hy vertel hoe ver wetenskap gevorder het. Dat lewensverwagting in die wêreld in die laaste eeu van 40 tot 72 gespring het. Tot en met die 20ste eeu het 'n derde van alle kinders nooit volwassenheid bereik nie. In die wêreld vandag is kindermortaliteit onder 5%. Ons doen fantasties. En daarom sien ons regtig nie meer 'n natuurramp of 'n siekte as 'n straf of een of ander ingrype van God nie. Nee, ons wêreldbeeld het verander, skryf Harari. Nou is alle rampe en pandemies en siektes voorkombaar, omdat ons so wetenskaplik so slim geword het. Omdat die mens het so te sê regkry om die dood te fnuik. Ja, daar is selfs teorieë wat beweer dat die mens wat 200 jaar oud gaan word al klaar gebore is. En ek vermoed Harari is reg, want van die gesprekke oor die coronavirus is nie of daar 'n eindstof sal kom nie, maar wanneer die eindstof sal kom. Ons hoor amper die refrein van Psalm 8. U het hom net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, met aansien gekroon, verwysend natuurlik na ons die mens. Ek wonder sommer of dit reg is en of dit is hoe ons op hierdie oomblik voel. Nou dat die virus die wêreld op sy knieë het en wetenskaplikes sukkel om nodige verklaringe te vind. Harari sê dan, For centuries people used religion as a defense mechanism, believing that they would exist forever in the afterlife. Now people sometimes switch to using science as an alternative defense mechanism, believing that doctors will always save them and they will live forever in their apartment. En dan sê hy 'n belangrike ding. We need a balanced approach here. Jy sien, as ons aanvaar dat die enigste verduideliking vir ons situasie is dat dit God se wil is, dat God die beste weet, dat God ons wil bykom, dat God siekte, dood en pest na ons stuur, dan is die enigste antwoord tog, God weet die beste vir ons. God weet wat ons nodig het, en daarom moet ons in hom berus, 'n situasie wat eintlik maar net hopeloosheid het gevolg sal hê. Ag, wat kan ons tog daaraan doen, dit is wat dit is. Dit blyk tog belangrik om te probeer om die Bybel so bietjie binne sy historiese konteks te lees. Die teoloog Waaiman beweer dat die digter waarskynlik iewers in ballingskap sit, en soos kinders of suigelinge voel teenoor die magtige teestanders, die Babiloniërs. Hulle sonder 'n stad, sonder 'n plek van aanbidding, sonder heilige ruimtes, sonder rituele, sonder vriende en familie, afgesonder, ingeperk. Ek wonder of hierdie mense die lof van God besing het omdat dinge so maklik is daar waar hulle is, of omdat hulle eintlik maar geen ander opsie het nie, of omdat God volgens hulle alles onder beheer het.
en hulle ten spuite van al die slechte goed berusting in God beleef. Nou natuurlijk het hulle ander wereldbeeld gehad, maar waarin vind hulle die hoop? Hoekom kan hulle hierdie loflied sing? Psalm 8 is een van die skepingsliedere wat die oud testamentikus Bruggeman plaas onder die hoof van oriëntasie. Met ander woorde, alles is goed en mooi, alles is in plek. Ons beleef en ervaar iets van Godse goedheid en iets van Godse getrouheid en iets van Godse sorg. Inteendeel, dis miskien wat die dichter van die psalm in gedagte het wanneer hy praat oor die skepping. Nie om te skep nie, maar eerder Godse goedheid. God wat na ons kyk, God wat vir ons sorg. Ons sou selfs kon sê, die digter sê, ons is okay in Godse oë. En toch ervaar en weet ons, dat een netjiese geordende onderbeheer wêreld, waar alles in harmonie is, nie moontlik is nie. Sekerlik, leer die troos van die lewe nie daarin, dat alles maklik en goed is nie. Inteendeel, ek dink Nikkie het in Pinkster dit toch baie mooi verduidelik, soms is die lewe moeilik. Soms werk dinge nie uit nie. Soms sien ons net die magtige teestanders geen uitkomst en geen hoop nie. En daarom is ons hoop nie geanker in een van een perfekte uitkomst of geordende lewe nie. Ons sien juist iets hiervan in die psalm, dat die loflied deurbreek, deur die donker, deur die seer, deur die eensaamheid, deur die afsondering. En die manier hoe die loflied deurbreek is deur mense, gewone mense, wat leef. Waaiman sê, dit is in die diepte van verlorendheid dat die ballinge een nieuwe tempel, een nieuwe stad, een nieuwe plek ontdek. Dit noem hy die gemeenskap van lofsangers in die nacht. Nog een bietjie makkeliker, die nieuwe tempel, die nieuwe stad is mense wat met hoop leef. Miskien sal ons dit nog so bietjie meer theologies kan maak deur te sê dat wat God doen is om 'n waagstuk te neem, 'n risiko. Hy sê wel, as jy in die nag wil lewe, het jy mense, iemand nodig om God se werk te doen, om God se hande en voete in die donker nag te wees. Die doel van die skepingsverhale, dink sommer ook aan Genesis 1, is miskien om die eerste hoorders te help om hulle plek en hulle rol in die verlossingsgeskiedenis te verstaan. Miskien sou ons kon sê, Psalm 8 vir die konings, die leiers van daardie tyd help om hulle plek en rol te verstaan. En dis dat hulle moet leef soos gehoorsame burgers van God, wat die wêreld namens hom regeer. Nog 'n bietjie makliker, die Psalm wil die vraag vra, hoe sou die wêreld lyk as God die koning, as God die president, as God ons leier is? Dan sal ons dalk eerder sê, Psalm 8 is nie staties en skeppend nie, met ander woorde, nie wat ons reeds in Adam is nie, maar veel eerder herskeppend, eskatologies, met ander woorde, wat ons kan wees, wat reeds moontlik is. Walter Brueggemann, ongelooflike klomp kennis oor die psalms, skryf dat die psalms so anders as die kultuur van ons tyd is. Ons verkies om die seer en die donker in ons lewens toe te maak, te vermy, selfs weg na te fors. Terwyl die psalms ons wil aanmoedig om juis in te kom, die donker te herken. En dan sluit Brueggemann amper by Harari aan, natuurlijk met 'n ander intensie, as hy sê dat ons 'n behoefte het aan beheer, en ons sukkel om daai beheer uit te oefen. Hy gaan so ver om te verduidelik hoe min beheer ons het. En hoe meer beheer ons probeer vind, hoe meer word ons ontnigter wanneer dinge nie uitwerk nie. Miskien is dit toch sprekend van ons verbruikerskultuur, dat ons maar voorgee dat dinge okay is. En ek hoef seker nie vandag 'n voorbeeld te noem nie. Hierteen sê Brueggemann, waarsku die psalms en nooi ons om eerlik na die donkerte in ons lewens te kyk. En die rede hoekom ons eerlik na die donker kan beweeg is, omdat daar iemand in die donker is wat ons kan aanspreek. Die een wat nog altyd onderneem het om in die donker teenwoordig te wees. Miskien is die juist hierdie wete wat die donker transformeer. En omdat daar 'n goedkoop lig skielik op die toneel verskyn het,
wat ons seer en pyn wegneem nie, maar deur saam met ander in die donker te wees. En is hierdie saamwees of solidariteit wat lewe bring. Hoe precies dit werk, weet ek nie. Maar ons sien dit en beleef dit in 'n geloofsgemeenskap. Wanneer mense om ons dit reg kry om die loflied te laat deurbreek. Wanneer mense dit reg kry om die hoop te artikuleer, skep ons 'n konteks waarbinne lewe moontlik is. En dis presies wat hierdie tipe psalms in die oorspronklike konteks gedoen het. Behalwe net vir die teologiese funksie was daar ook 'n sosiale funksie, 'n sosiale intensie. Dit het vir mense die konteks gegee waarbinne hulle kon lewe ten spyte van die donkerte. En hierdie lewe was 'n lewe vry van angs en pyn en seer, al was dit binne die angs en pyn en seer. 'n Gegewe waarop 'n staat gemaak is, waarin vertrou is, niks anders as God self nie. En dan sê Bruggeman, that givenness is here before us, stands over us, endures beyond us, and surrounds us behind and before. Hierdie gegewe kom nie van ons af nie, maar wag vir ons. Daarom kan ons sê, word die woorde van die psalm skepend. Dit maak van ons amper goddelike wesens. En as ons dit snap, as ons die gegewe wat vir ons wag vat, kan ons goddelike lewens gaan lei. Kan ons Jesus lewens gaan lei. En op 'n goddelike mense berus daar mos 'n verantwoordelikheid om te beweeg na die donker en dit mooi te maak omdat ons 'n ander konteks het. Natuurlik is dit 'n enorme waagstuk van God om die wêreld aan ons toe te vertrou. En ek vermoed die enigste manier hoe die wêreld 'n beter plek sal wees is deur my en jou. Wat ons weet is dalk nie genoeg nie. We need a balanced approach here. Ons kan nie alle hoop in die wetenskap en dokters en politikuste plaas nie. Selfs Harari sal dit erken. Wat ons nodig het, is om die wêreld so mooi te maak, so mooi as moontlik. En dit begin waarskynlik by die manier hoe ons as 'n gemeenskap saam dink en saam praat en saam teenwoordig is en saam droom oor hierdie nuwe normaal. Natuurlik is ons slim. En natuurlik het die evolusie ver gevorder. Natuurlik is daar ongekende wetenskaplike ontwikkelinge. Maar hoe ons daarop gaan act, hoe ons amper goddelike wesens daarop gaan reageer, gaan deurslaggewend wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons die psalms het en dat ons in die psalms iets kan vind van 'n oriëntasie. Dankie dat dit vir ons 'n konteks gee. Dankie dat ons kan weet dat daar mense was, Here, wat ingeperk gevoel het. En dat hulle ten spyte daarvan nog steeds kon lewe. Omdat U daar teenwoordig is, omdat U vir hulle daar die konteks geskep het, waarbinne hulle die moontlikheid, waarbinne hulle die hoop kon raak sien. Dankie Here vir die wetenskap, en dankie vir skrywers, en dankie vir filosowe, en dankie vir mense wat saam dink en saam droom oor hierdie pandemie. Here, dankie dat ons so ver gevorder het. En terselfdertyd, Here, wil ons as daardie mense, daai mense wat Jesus in ons het, gaan leef om hierdie wêreld mooier te maak, 'n beter plek te maak. En dis my gebed vir ons gemeenskap. Amen. Ons gaan saam sing of saam luister lied 456, loof heel die skepping, loof die Heer. Thank you.
ontvang die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap, die saamwees van die Heilige Gees sal by elkeen van julle wees en bly. Amen. Baie dankie dat jy vanoggend na die Ooskerk se aanlyn erediens geluister het. Nooi asseblief soveel mense as moontlik na al ons sosiale platforms vir ander inligting en kommunikasie gedurende die week. Maak asseblief steeds jou bydrae deur SnapScan of elektroniese betaling om so ons werk in die gemeenskap te ondersteun. Thank you.